Goeiemôre vriende en baie welkom by vanoggend se erediens. Dis my gebed dat die Here vanoggend vir jou so ook op 'n besondere wyse net sal naby wees en dat hy vanoggend vir jou opnuut net weer sal laat ontdek hoe hy vir my en vir jou ook staande hou ten spyte van die winde en die storms wat baie keer dreig om ons te ontwortel of ons weg te waai. Ek begin graag vir ons vriende vanoggend met 'n pragtige gedeelte uit Filippense uit, Filippense 2. Waar ons lees van die voorbeeld van Jesus Christus. En daar staan daar dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Jesus Christus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op 'n godgelyke wyse nie as iets beskou waarin hy moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. En dan vriende, begin Paulus hier iets beskryf ook van wie Jesus Christus is, wie die Here is wat ons dien. Hy sê, en daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken Jesus Christus is die Here tot eer van God die Vader. Ja vriende, mag jy weet bo alle twyfel aan hom is al die mag gegee in die hemel en op die aarde en hy regeer. Kom ons word stil en kom ons begin ook hierdie erediens so tot eer van die koning. Ons driemaal heilige God. Here Jesus, ons bring aan U al die lof en die eer en die heerlikheid, want dit behoort aan U, ons koning en ons verlosser, tot in alle ewigheid. In Jesus se naam. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede in oorvloed aan elkeen van julle, van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ek wil jou graag nooi om vanoggend saam met my erkenning te gee aan Jesus se koningskap, deur saam ook twee liedere te sing. Dalk wil jy net na die liedere luister vanoggend vriende. Dalk wil jy dit self begelei en self sing. Hoe dit ook al sy vriende, kom ons verkeer so as gemeente saam met die kerk reg oor die wêreld vanoggend saam in lof, in erkentenis, in ere aan die koning en die verlosser van elkeen van ons en ook van hierdie wêreld. Thank you.
ek onthou toe ek omtrent so standaard 6 graad 8 was, dat ons hier in, som hier om die draai in Vleiloerielaan, probeer het om 'n groot prachtige palmboom te ontwortel of uit die grond uit te haal. My pa se besigheid het so 'n bietjie uitgebrei en hulle wou toe ook aanbou. En die palmboom moes toe nou plek maak vir die aanbouwerij. Nou vriende, 'n palmboom se wortelstelsel lyk min of meer so. Dit bestaan uit 'n balvormige deel wat in die grond ingaan, relatief vlakkerig, omtrent so 'n meter, dalk klein bietjie dieper, maar dis nie vreeslik diep nie. En uit hierdie bal uit groei daar dan duisende kleiner worteltjies. Ek skat omtrent so die dikte van my duim se dikte, of dalk selfs klein bietjie dunner. Maar groei daar dan duisende van hierdie klein worteltjies dieper in die grond en verder in die grond in. Nou, as jy so na hierdie worteltjies kyk, dan lyk dit nie regtig intimiderend nie. Dit lyk of dit maklik gaan breek. Maar as jy dink dat 'n palmboom maklik ontwortel kan word, of maklik uit die grond uit gehaal kan word, vriende, dink weer. Ons het begin deur net vlak eintlik in te grou in die grond en ons het gegrou omtrent tot so net so onder die wortelbal, sodat ons die ding uit die grond uit sommer kon trek. En ons het die Mazda drifter daai tyd in 4x4 gesit, kabels gespan, om die boom gespan, en ons het compleet soos die wolf van die drie varkies geblaas en getrek en getrek, maar niks nie, vriende. Ons het byna, denk ek, 'n duf amper of 'n klats amper uitgebrand, maar uit wou daar die wortelbal nie uit die grond uit nie. En het was nie totdat ons baie metodies te werk gegaan het en elke worteltjie apart gaan afsnyd of afgespit het met 'n spitgraaf, wat ons die wortelbal uit die grond uit kon kry nie. En vriende, as ek so deur die boek van Filippense lees, en ek lees vooral dan met 'n fokus op hoofstuk 4, dan hoor ek hoe Paulus vir ons 'n palmboom geloof beskryf. Iets wat ek dink ons vooral ook in hierdie tye waarin ons nou leef kan gebruik, en wat vir ons so baie kan help. En daarom nooi ek jou om saam met my nou die woord van die Here oop te maak in Filippense 4. En ons lees daar van vers 1 tot vers 9. Filippense 4 van vers 1 tot vers 9. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Daarom, my broers, julle vir wie ek lief is en na wie ek verlang, my vreugde en my kroon, geliefdes, staan dan so vas in die Here. Ek vermaan Euodia en ek vermaan Sintige om in die Here eensgesind te wees. Ja, ek vra ook jou, getroue medewerker, help hierdie vroue. Hulle het saam met my vir die saak van die evangelie gestry, ook saam met Clemens en my ander medewerkers, wie se name in die boekrol van die lewe staan. Verbly julle altyd in die Here. Ek sal dit weer sê, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke aan God bekend deur te bid en te smeek met danksegging. En die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Verder, broers, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat lof verdien. Ja, watter deug of watter prysenswaardige saak daar ook mag wees, rig julle gedagtes daarop. Wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met julle wees.
Kom ons word een oomblik stil en dan bid ons saam. Ons liefdevolle God en Hemelse Vader, Heere, baie dankie dat ons die voorreg het om vanochtend by u voete te kom sit, om in u heilige teenwoordigheid stil te kan raak. Heere, sommer daar waar ons in ons huise, dalk in ons sitkamer, dalk in ons kombuis, dalk in ons studeerkamer is, en dat ons waarlik kan weet, Heere Jesus, u is teenwoordig. Dank Heere Jesus, dat ons die woord voor ons kan oopmaak en dat ons kan uitsien daarna, dat u ook dier die woord en gees met elk een van ons in een ontmoeting wil kom. Ons vra Heilige Gees, dat u dit op een nieuwe manier voor ons sal oopbreek. Help ons Heere om dit nie alleen net te verstaan met ons gedagtes nie, maar dat het ook sal wortel skiet in ons harte en dit sal vrug dra in ons lewens. Here, terwyl ons ons hoofde buig, dink ons ook aan soveel mense wat reg oor die wêreld in krisistye verkeer. Here, onsself inkluis. Here, daar is soveel vrees, soveel angstigheid, soveel onsekerheid. En ons vra, Heere, ons God, dat u jezelf ook opnuut in hierdie tyd aan ons sal openbaar as die God wat vrede gee, as die God in wie ons hoop is. Ja, Heere, dat u jezelf opnuut aan die mensdom sal openbaar as die Skepper God van die hemel en aarde, wat waarlik ook koning en regeerder oor die ganse heelal is. En ons vra dit in die wonderlike naam van ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Vriende, hoe lyk hierdie palmboom geloof wat Paulus beskryf? Ek wil heel eerste julle aandag vestig op die heel eerste woordjie ook van Filippense 4 van vers 1 tot 9. Want sien, die heel eerste woordjie, die woordjie daarom, is in die Grieks 'n oorgangswoord wat die funksie daarvan het om vir die leser te sê, maar kyk eers terug, kyk met ander woorde terug na wat ek sopas vir julle vertel het, en in die lig daarvan lees dan verder, sodat jy dit wat nou kom sal verstaan ook in die lig van wat jy tot nou toe in hierdie brief of in hierdie skrywe gehoor het of gelees het. En in die lig van die metafoor waarmee ons vanoggend werk, die gedagte van 'n palmboom geloof, sê hierdie woordjie vir ons, hierdie daarom, sê vir ons, maar kyk eers op, kyk eers terug, kyk eers op na hierdie palmboom en kyk dan af na die wortelstelsel ook van hierdie palmboom. En vriende, as ons dan heel eerste terugkyk, as ons dan heel eerste opkyk, dan sien ons hoe Paulus 'n pragtige palmboom beskryf. Ek wil eintlik sê hoe Paulus die boom van die lewe beskryf. Want hy praat met die gemeente in Filippi en hy herinner hulle dat hulle hoop in Jesus Christus is. Herinner hulle dat hulle 'n vaste hoop daarin het, dat hulle saam met Jesus Christus uit die doodheid opgewek sal word. Herinner hulle dat hulle in Jesus Christus die grootste bate gevind het, wat hulle ooit en op enige ander plek in hulle lewe kon vind, en dat daar niks is in hierdie wêreld, of in hierdie skepping, of in hierdie heelal, wat in waarde kan vergelyk met Jesus Christus nie, met die feit dat hulle vir Jesus Christus as verlosser en as saligmaker ontvang het nie. Niks kan daarmee vergelyk nie. Hy herinner hulle, soos wat ons laasweek ook gehoor het, dat Jesus 'n voorbeeld is vir ons in lyding, vir die wat ly,
en dat ons nou leef uit die kracht van die opstanding van Jesus Christus. En dan, nadat hy al hierdie dinge gesê het, en eigenlijk al van hoofstuk 1 af recht deur tot hier, hy herhaal dit net eigenlijk weer in hoofstuk 3, nadat hy al hierdie dinge gesê het, sê hy vir die gemeente in Filippi, sê vir hulle daarom, in die lig met ander woorde van al hierdie dinge wat julle in Jesus Christus ontvang het, in die lig daarvan staan vas. En nie net staan vas nie, maar hy sê vir hulle, kyk ook nou vorentoe, kyk ook nou af na die wortels van hierdie palmboom geloof wat julle in Jesus Christus ontvang het. En dan begint Paulus eigenlijk baie praktisch verduidelik wat die goeders is wat die gemeente in Filippi kan doen om staande te kan bly in tye waarin hulle verdruk was, waarin hulle as kerk vervolg was, waarin hulle deur 'n krisistyd gegaan het. Sê Paulus vir hulle, maar hierdie goeders, in die lig van wat julle in Jesus Christus ontvang het, sê vir hulle, so kan julle staande bly, as julle hierdie goed doen. Hy beskryf eintlik vir hulle die wortels van hierdie palmboom, wat hulle as gesonde geloofsgewoontes moet beoefen, sodat hulle in krisistye kan staande bly. En as ons dit kan opsom, vriende, dan is dit 5 goed, wat Paulus hier beskryf, wat die wortels vorm van hierdie palmboom geloof, wat mense help om staande te bly. Nommer 1, wees eensgesind teenoor mekaar. Vriende, as ons kyk na wat Paulus hier oor eensgesindheid sê, dan lyk dit heel eerste, asof hy net praat met 2 vroue in die gemeente, met Sintige en met Judea, en terwyl dit lyk asof hy met hierdie 2 vrouens gesels, as ons die argument mooi volg, en ons neem in ag, dat Paulus eintlik al van die begin van hierdie preek in Filippense begin praat het oor eensgesindheid, en ons neem in ag, dat hy in hierdie tekst wat ons nou gelees het, verskeie kere woorde gebruik, soos om saam te werk, soos medewerkers, soos help hierdie vroue. En ons dan in ag neem dat hierdie waarskynlik ook 'n omsendbrief was wat na verskillende gemeentes toe gegaan het. Sien ons baie duidelik eintlik dat Paulus nie net met Judea en Sintige gepraat nie, maar dat Paulus eintlik vir al die gemeentes sê dat een van die eerste goed wat julle moet doen om staande te kan bly in hierdie moeilike tye waarin julle verkeer, is dit om eensgesind te wees. Nou die woord wat hy gebruik, wat met eensgesindheid vertaal word, is 'n woord wat die bedoeling het daarvan dat het nie alleen net daaroor gaan dat mense moet saamstem oor sake nie, waarskynlik hier baie spesifiek moet saamstem in terme van wat ons glo in Jesus Christus en dit wat rondom die evangelie verkondig word en in die kerk gedoen word nie. Dit gaan met ander woorde meer as net om saam te stem oor dinge, maar ook dat dit 'n eenheid van emosie is, dat mense ook dieselfde gevoelens teenoor mekaar het. Dit gaan eintlik oor 'n harmonie binne verhoudings. En nou weet ek dadelik, vriende, as ek begin praat oor harmonie in verhoudings, veral in hierdie tyd waarin ons onsself nou bevind, waarin gesinne, waar het nog nooit van tevore dalk so was nie, vir 24 uur, 7 dae week, die heel dag in mekaar se geselskap is, en die gemoedere waarskynlik al bietjie op en af gegaan het, en daar waarskynlik dalk bietjie hier en daar krapperigheid al was, en frustrasie is, en geïrriteerdheid is, ensovoorts, besef ek dat om te praat oor harmonie, in hierdie situasie is eintlik 'n moeilike ding, maar dit is eintlik so daarom so belangrik dat ons daaroor praat. En as ek sê harmonie, vriende, en hoe ons dit kan regkry, dan vat ek myself dadelik terug na dit waarmee ons vanoggend begin het, na Filippense 2 toe,
Paulus wat eigenlijk voor ons sê, wat die gesindheid is wat in elkeen van ons moet wees, om in harmonie met mekaar te kan saamleef. Want wat sê hy daar? Hy sê diezelfde gesindheid moet in julle was as wat daar in Jesus Christus was. En dan begin hy beskryf eigenlijk die proces van een woord wat bekend staan als kenosis, van om jezelf leeg te maken. Hij vertelt en verduidelik hoe Jezus, wat op een God gelijke wijze was, geleef het, homself leeg gemaakt het daarvan. Dat hij aan mensen gelijk wordt. Meer als dit, dat hij de gestalte van een slaaf aanneem. Nog verder, dat hij zelfs gehoorzaam was tot in die dood toe. Jezus, wat homself heeltemal leeg maakt, omdat hij mij en jou belangen, mij en jou leven, mij en jou zaligheid op zijn hart gedraaid, omdat hij ons lief het. En Paulus sê, diezelfde gezindheid moet ook in mij en jou wees. Met die bedoeling dat, als Paulus dan ook sê, maar wees eensgesind, dan wil hij, als ons naar die hele brief kyk, sê, maar volg daarom Jezus' voorbeeld na, als jullie in harmonie met elkaar wil saamleef en daardoor wil staande bly. Wees dus met andere woorden bereid om binnen jou huisgesin, binnen die verhoudings waarin jy leef, wees bereid om jouself leeg te maak en om die belangen van jou gesin, die mensen wat saam met jou in die huis is, jou ouders, jou kinders, wie dit ook al is, om hulle belangen boe jou eie te plaas. En belangrijk, vrienden, dit mag nie hier ongelijkheid wees nie. Want als elk een dit doen, als elk een bereid is om te leef met die gesindheid van Jezus, dan zal daar ook harmonie wees. Dis die eerste een. As jy wil staande bly, wees eens gesindheid, een van hart, een van gedagtes, hoe? Deur die voorbeeld van Jezus te volg en anderse belangen op jou hart te dra, deur te luister, deur mekaar lief te hê, deur jouself leeg te maak. Nommer 2. Hy sê, as jy wil staande bly, verbly julle altyd, met ander woorde, in alle omstandighede, in die Here. Nou vrienden, vir enige iemand wat hulle blijdschap, wat hulle vreugde in hulle omstandighede vind of daarin plaas, klink hierdie na een bijna onmoontlike ding om reg te kry. Want sien, omstandighede verander. Ons as mense se omstandighede is amper elke dag anders. Ons gaan partykeer deur goeie omstandighede, ons gaan partykeer deur slechte omstandighede, deur slechte tye. En as jy jou blydskap, jou vreugde vind en plaas in jou omstandighede, wel dan gaan jou gemoed soos 'n golf wees wat op die see rondgegooi word heen en weer, en dit gaan op en af gaan, omdat jou omstandighede gedurig deur op en af gaan. En daarom is het zo belangrijk om te horen wat Paulus sê. Daarom sê Paulus, maar vind jou vreugde in die Heere. Wees altijd in alle omstandighede blij in die Heere. Hoekom? Want Paulus weet dat die Heere Jesus ver verhewe bo ons omstandighede is. Dat hij altijd diezelfde is. En daarom een vaste bron, soos een anker wat vast is, waarin ons vreugde en ons blijdschap en ons hoop kan plaas. Als ons blijdschap en ons vreugde in Jesus plaas, kan dit niet op en af gaan en heen en weer gegooi word nie, want het staan vast in God wat ons rots en ons skuilplek is. En daarom kan Paulus ook in die omstandighede waarin hy homself bevind, kan Paulus ook sê, maar wees altyd bly in die Here. Ons moet onthou, Paulus sê nie hierdie ligtelik nie. Dit is nie asof hy nou 'n paar mooie woorde uitgedink het om vir die mense in Filippi te sê nie. Paulus
sit in die tronk as hy dit sê. Hy sit in die hagelijkste van omstandighede. Hy sit in die slegste moontlike van alle lockdowns. Hy het nie daar gemakkelijke rusbanke daar in die tronk gehad nie. Hy het waarschijnlijk daar sonder kos gegaan, baie moontlik sonder water gegaan. Hy het nie contact met sy mense of enige van sy geliefdes gehad nie. Hy het daar contact met die wachte gehad, wat hulle waarschijnlijk baie sleg behandel het, en daar contact gehad met die mense wat saam met hom toegesluit was. So dit was die slegste moontlike lockdown omstandighede, en Paulus sê in hierdie omstandighede, sê hy, wees altyd bly in die Here. Paulus kan dit sê, want Paulus het hierdie ding ontdek, hy sê dit help nie, jy sit jou blydskap in jou omstandighede nie, want het gaan te vinnig op en af, nee, sy plaas jou blydskap in die Here, jou rots, en daarom kan hy en Silas daar in die tronk sit en in hulle boeie skit en muziek maak, want niemand kan sy blydskap by hom vat as dit in Jesus is nie. Daarom vriende, in hierdie omstandighede plaas jou vreugde in die Here en dan sal jy ook staande bly. Nommer 3. Paulus sê dat ons vriendelijkheid aan alle mense bekend moet word. Een ander vertaling praat van verdraagsaamheid. Ons sou ook bijvoorbeeld die woord hartlikheid hier kon gebruik. Dus om met ander woorde iets te sê daarvan, dat ek en jy kan staande bly in moeilike omstandighede, deur ander mense so te behandel dat hulle geliefd sal voel, deur ander mense te aanvaar vir wie hulle is, en deur eintlik die ruimte vir mense te skep waarin hulle net kan wees. Waarin hulle net kan wees daar waar hulle hulle self bevind. En vriende, hierdie verdraagsaamheid is eintlik so verskriklik belangrik. So verskriklik belangrik, vooral in die tyd waarin ons onszelf bevind, die tyd waarin mense glad nie meer verdraagsaam is met mekaar nie, waarin gemoedere hoogloop, waarin mense in die publiek geïrriteerd raak met mekaar, waarin mense in die huisgesinne ongeduldig raak met mekaar. So belangrik dat ons opnuut hierdie ding weer moet aanleer, hierdie as 'n gesonde geloofsgewoonte moet beoefen, om verdraagsaam met mekaar te wees, om ruimte vir mekaar te skep. En die wonderlike is, en ek dink toch, dis wat Paulus hier wil sê, is dat die oomblik wanneer ons dit doen, wanneer ek en jy daai ruimte vir mense skep, 'n veilige ruimte waarin hulle net hulle self kan wees, waarin daar geduld en verstaan is, die oomblik wanneer ons dit doen, dan is die reaksie wat ons daarop kry van die mense rondom ons, is dat hulle ook vir ons ruimte gee, waarin ons ook maar net kan wees, waarin ons ook kan rustig wees, en kan wees daar waar ons onsself bevind, in terme van ons gemoed, en ons gedagtes, en ons emosies. En daarom vriende, hierdie verskriklike belangrike geloofsgewoonte in hierdie tyd, wees verdraagsaam, teenoor mekaar. Laat julle verdraagsaamheid bekend word aan mense. En dan sê Paulus interessant en daarby, hy sê die Here is naby. En wat hy hiermee probeer sê is, hy herinner hulle dat die Here in sy wonderlike genade elke dag by my en jou teenwoordig is. En dat hy ten spyte van die nonsens wat ek en jy baie keer aanvang in sy teenwoordigheid, dat hy met ons verdraagsaam is. Dat God met my en jou in beginsel verdraagsaam was, as gevolg van die sonde wat ons gedoen het, ja, dat hy my en jou sonde aan die kruis self gedra het, sodat ek en jy dit nie hoef te dra nie. En as God met my en jou verdraagsaam is, hoeveel te meer moet ek en jy nie ook met ander verdraagsaam wees nie. Dus vriende, wees verdraagsaam teenoor mekaar in hierdie tyd. Nommer 4.
Nummer 4 bestaan eigenlijk uit 3 dingen. Namelijk, moet oor niks bekommerd wees nie. Bid in alles en wees dankbaar in alles. En die argument waarmee Paulus hier bezig is, vloei min of meer soos volg. Die bekommernis waarna hy verwijst, want hy sê, moet nie bekommerd wees nie, verwijs eigenlijk na daardie dinge waar ons baie keer bekommerd is, maar wat al vir sinloose bekommernis is. Goed, waar ons eigenlijk nie beheer het nie, wat dit eigenlijk nie help om daar bekommerd te wees nie. Paulus het waarschijnlijk ook hier in gedachte, as ons terugdink aan Matteus 7 in die bergrede, aan Jesus wat vir sy disciples gesê het, maar wat bekommer julle julle oor wat julle gaan eet of wat julle gaan aantrek? Jesus wat vir sy disciples sê, kyk na die lelies in die veld, kyk na die voels in die lucht, sorg julle Vader nie vir hulle nie, en sal hy nie soveel te meer vir julle die kroon van sy skepping sorg nie? So, dis met ander woorde, een bekommernis oor goed waar ons eigenlijk regtig nie bekommerd hoef te wees nie, oor goed waar ons nie beheer het nie. Ek en jy weet immers nie wat morgen of oor een week of oor een maand gaan gebeur nie, ons weet het nie. Ons het nog minder beheer daaroor, ons dink baie keer ons het beheer daaroor, maar vriende, ek en jy het nie beheer oor wat morgen in ons levens met ons gaan gebeur of wat in die wereld gaan gebeur nie. En daarom sê Paulus, maar moenie hieroor bekommerd wees nie. Nee, sê hy, en dit aan die volgende treekie in sy argumente, hy sê vervang eerder hierdie bekommernis met iets anders. Namelijk, vervang dit met gebed, deur versoeke terug aan die Here, deur te bid tot die Here, deur die Here te nader in smeking. Want vriende, wat is gebed dan toch anders as om, as een daad eigenlijk waarin ons naar die Here toe gaan en sê, maar Here, ek gee die dag van morgen, ek gee eigenlijk my hele lewe, elke dag, elke week, elke uur, gee ek totaal en al oor in u bekwame hande. Ek gee my lewe oor in die hande van die God wat die hemel en die aarde gemaakt het. Ek gee my lewe oor in die God wat die tye so in sy hand vasthou. Die Here wat altyd en in alle omstandighede in beheer is. Gebed is dan immers om eintlik na die Here toe te gaan en te sê, maar Here, ek leef met die volle vertroue dat U groter is as enige probleem, as enige môre, as enige oor 'n maand van nou, as enige tyd of omstandighede. U is groter as enige iets, as enige van daardie goed in my lewe. En daarom kan ek dit aan U toe vertrou, want U is ook daarin God, U is ook daarin in beheer. Ja, gebed is om na die Here toe te gaan en te sê, maar Here, ek plaas my hoop vir môre, plaas ek in U hande. Ek gee dit oor aan U. En daarom sê Paulus, maar vervang hierdie bekommernis wat jy het, vervang dit met gebed. Ga na die Here toe en stort jou hart voor hom uit, gee dit oor aan die Here. Let go and let God. En wanneer jy dit dan doen, sê hy, is die volgende tree in hierdie drie goed wat jy moet doen, sê hy, doen dit met dankbaarheid. En vriende, hierdie dankbaarheid waarvan Paulus praat, is so verskriklik belangrik vir die tyd waarin ons nou leef. Vir ons om te kan staande bly. Ek dink so terug aan 'n gesprek wat ek met 'n vriend en 'n boer daar in Amersfoort op 'n stadium gehad het, en ek vriende, as ek vir julle moet begin vertel waar deur hy alles is, in terme van 'n plaas wat byna afgebrand het, in terme van diefstal, in terme van vee wat sommer seer gemaak word deur mense en daar in die veld gelos word vir die dood, in terme van ander type diefstal, lyndrade wat geklip word, en toen nog die droogte wat ook gekom het, toe ek dan Amersfoort was. Ek onthou dat ek op 'n stadium toe met hom 'n gesprek gevoer het, so net na dit gereën het, en ek vraag te vir hom, hoe gaan dit, sê vir my, hoe gaan dit regtig?
wat hy vir my sê, Simon, dit gaan goed. Hy sê vir my, Simon, dit het gereen. En daarom is my hart weer reg en sien ek weer kans vir môre. Want ek is dankbaar vir die Here wat vir ons sorg. So te midde in al die chaos, so te midde in al die slechte goed wat gebeur het, kon hy na die reën weer kans sien vir die dag van môre. Want had 'n stuk dankbaarheid in sy hart opgekom vir God se sorg ook in sy lewe te midde die chaos. Daai dankbaarheid het alles net so wat wegsmelt. Vriende, dankbaarheid is daar die vermoë om te leef met die sekerheid dat God ook nou in die omstandighede waarin ek nou is, waarlik en volledig God is. En dat ek maar in gebed na hom toe kan gaan en hierdie goed in sy bekwame hande aan hom kan oorgee, kan weet dat hy in beheer is. En dat ek daarom in my omstandighede kan sê, dankie Here, en sy naam groot maak en loof, vir die goedheid wat hy ook in ons omstandighede aan ons bewys. Ek dink 'n goeie gebed van dankbaarheid in tye soos hierdie vriende is die gebed van Habakuk. Habakuk wat bid en sê, al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, al sou al die kleinvee in die kampe nie meer daar wees nie en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder, want maak nie saak hoe dit gaan nie, maak nie saak hoe my omstandighede lyk of dit lockdown of wat ook al is nie. Die Here my God gee vir my krag. Hy laat my loop waar hoog en rats die ribbok loop. Hy is my skuiling, hy is my anker, hy is my bron van standvastigheid en hoop en vreugde. En daarom kan ek leef met dankbaarheid en help daarin dankbaarheid my om staande te bly in omstandighede waarin die bose dit van my probeer steel. So vriende, as ek dan kan opsom hierdie vyfde wortel, hierdie vyfde ding wat Paulus met ons deel om te sê, maar doen hierdie dinge, want deur hierdie goed bly ons staan, en dan wil ek dit opsom, soos wat Leonard Sweet dit so baie mooi opsom. En Leonard Sweet gebruik dit eintlik as 'n ding waaraan hy homself gedurig deur herinner wanneer hy homself in moeilike omstandighede bevind, dis hy sal vir homself sê, be anxious of nothing, be prayerful in everything, and be thankful in anything. Peace. Want vriende, dit is die resultaat daarvan, wanneer ek en jy ophou om bekommerd te wees, wanneer ons het begin vervang met gebed, wanneer ons 'n lewe van dankbaarheid begin leef. En dit beloof die Here vir ons, dat die vrede van God self, Paulus praat hier van die vrede van God self, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, dat die vrede van God self oor ons hart en ons gedagtes die wag sal hou. Nommer 5. Paulus sê dat as jy wil staande bly, dan moet jy jou verstand leer om die regte dinge te bedink. En vriende, hierdie is as die vorige goed wat ons tot vandag toe gehoor het nog nie prakties was nie, dan is hierdie ongelooflik prakties vir ons in die tye waarin ons leef. Want Paulus sê dat ons anders moet begin dink, dat ons gedagtes met ander woorde ook 'n impak het op ons vermoë om te kan staande bly. Nou, as ons bietjie gaan kyk na wat die navorsing hieroor sê, dan lyk dit of Paulus iets weet het.
navorsing wat sê dat die gemiddelde mens omtrent so plus minus 50.000 gedagtes op een dag het. En dat hierdie gedagtes wat ons so deur die dag het, tot een groot mate ons gemoed bepaal. Jy kan nie een ding dink en iets anders wees of iets anders beleef nie. Jou gedagtes bepaal baie wat in jou gemoed en in jou emoties aan die gang is. En dan sê die navorsing nou nog verder dat omtrent 70% van die wakker gedeelte van ons daag, dat ons in communicatie verkeer, en dat die gemiddelde mens ook omtrent so 150 tot 200 woorde per minuut praat. Nou sal jy dink, ja maar magies, ek praat nie so baie nie, ek praat dalk so baie as ek by mense is, maar wat as ek nie by mense is nie? En dis die interessante ding, vriende, ons hou nie oppraat wanneer ons nie by mense is nie. Want sien, in ons gedagtes is ons nog steeds die hele tyd besig om te praat, om met onszelf te praat, om gedagtes te redeneer, om deurgoeders te gaan. Ons is dus die hele tyd besig om op een of andere manier in gesprek te wees, en hierdie praat in ons gedagtes, praat hulle dan ook van innerlijke selfpraat, of inner self-talk. En hierdie innerlijke stem van ons, hierdie innerlijke selfpraat, het ook een enorme effect op ons gemoed, op waar ons in ons gedagtes en ons emoties is. Groot impak op wat ons elke dag beleef. En kan jy jou indink, vriende, kan jy jou indink dat iemand vir die grootste gedeelte, 70% van die wakker deel van sy dag, die hele tyd besig is om oor dinge te praat en oor dinge te dink, wat te doen het met die pandemie, wat te doen het met die siekte, wat te doen het met vrees, wat te doen het met angstigheid, wat te doen het met iets wat ons leven bedreig. Kan jy jou indink wat die effek is daarvan op ons siege, op ons gemoed, op ons emoties? Dis geen wonder nie, vriende, dat mense in hierdie tyd moeg is, dat mense gefrustreerd is, dat mense geïrriteerd is, want ons gedagtes is vastgevang in hierdie siklusse van negatieve gedagtes, en daarom as Paulus dit sê, en dit vir mense sê in Filippi, wat ook in moeilike omstandighede was, dan sê hy, maar hou op om te dink oor hierdie moeilike omstandighede waarin julle is. Nee, sê hy, rig julle gedagtes op die mooi dinge. Hy sê, wat moet weer al kom, Filippense 4. Hy sê, broers, alles wat waar is, alles wat rein is, alles wat reg is, alles wat edel is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, hy sê, daarop moet julle gedagtes rig. En dis moeilik, vriende, dis iets wat ons moet inoefen, maar dit is fantastiese, praktiese raad, wat ek en jy kan gaan doen, een geloofsgewoonte wat ek en jy kan gaan beoefen, deur ons gedagtes te rig op die mooie dinge wat God aan ons geskenk het. Van die oomblik wanneer ons dit kan begin regkry, dan gaan ons gemoed ook optel. Dan gaan ons weer kans sien vir die dag van môre. En dan gaan ons ontdek dat het God is wat ons ook staande hou en staande laat bly in die moeilikste van omstandighede. En mag ons dan, vriende, mag ons dan soos Paulus ook hierdie hoofstuk afsluit en die mense nooi, mag gaan doen nou hierdie dinge, mag ons dit ook gaan doen. Mag ons hierdie 5 praktiese raad wat Paulus vir ons gee, hierdie worteltjies van hierdie wortelbal, mag ons dit gaan doen en daardeur ook staande bly in hierdie tyd. Ja, vriende, mag die God van hoop aan jou 'n palmboom geloof skenk in hierdie tyd. Mag jy groei soos 'n palmboom na boontoe en strek om in erkenning daarvan te leef dat Christus Jesus jou koning en jou verlosser is.
en dat jy hom as die grootste bate in jou lewe ontvang het. Mag jou strek na hom getuig daarvan dat niks in hierdie wêreld met hom kan vergelyk nie. En mag jy dan ook wortels skiet in sy hande. Mag dit wortels wees van eensgesindheid, van blydskap in die Here en van verdraagsaamheid. Mag jy oor niks bekommerd wees nie. Mag jy biddend in alles wees en dankbaar in enige iets, sodat die vrede van God oor jou hart en jou gedagtes die wag kan hou in Jesus se naam. En mag jy jou gedagtes rig op alles wat mooi en goed en rein is, met die sekerheid dat jy staande sal bly in hierdie storm. Al buig die winde jou in watter rigting, ja, dat die son weer sal skyn en dat die goedheid en die guns van die Here by jou sal wees al die dae van jou lewe. Amen. Vriende, ons het nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. Jy is baie welkom om gebruik te maak van die SnapScan barcode wat hier in die skerm sal verskyn, of om van die internetbankdienste gebruik te maak om ook op hierdie stadium jou offergawe te kan gee. En dan, vriende, wil ek julle graag ook net herinner dat julle asseblief ook in hierdie week wat kom die nuusbrokkies moet dophou, fyn moet dophou, omdat ons ook belangrike inligting wil deurgee ten opsigte van die bazaar, ten opsigte van ook moontlike sommer net 'n lekker gemeenteprojek wat ons saam wil aanpak, en dan ook ten opsigte van Pieter Devenish wat DV dan die 3 Mei sy intreepreek hier by ons sal doen, ook so via 'n opgeneemde preek wat dan op beskikbaar sal wees op YouTube. En al hierdie inligting sal ons dan in die week aan julle deurgee via nuusbrokkies en via skrywe wat ons ook weer sal beskikbaar maak in Dropbox. Vriende, ons sluit vandag af met 'n laaste lied. Kom ons word net stil. Dit is nie 'n lied waar ons gaan saam sing nie, maar net 'n lied waarna ons gaan luister om net stil te word in die teenwoordigheid van die Here. En om so as 'n eerste tree eintlik dalk net te begin om hierdie 5 geloofsgewoontes te vat en om vir die Here te vra om jou daarmee te help om dit te gaan beoefen sodat jy ook kan staande bly in hierdie tyd. Vriende, mag die God van hoop deur die geloof sy vreugde en sy vrede in jou hart uitstort sodat jy oorvloedig kan wees in die hoop deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Mag julle 'n geseënde week hê. Tot volgende week.